Die Openbaring hoofstuk 11. Toe is daar vir my 'n meetstok gegee wat soos 'n scepter lyk en daar is vir my gesê: "Staan op en meet die tempel van God en die altaar en die mense wat God daar aanbid. Maar die voorhof wat buite kan die tempel is, moet jy heeltemal uitlaat en dit nie meet nie, omdat dit aan die heidene oorgegee is en hulle sal die heilige stad 42 maande lank vertrap." Ek sal aan my twee getuyes opdrag gee en hulle sal met rouklere aan my boodskap 1260 dae lank verkondig. Hulle is die twee olyfbome en ook die twee lampe wat voor die Here van die aarde staan. As iemand hulle kwaad wil aandoen, kom daar vuur uit hulle monde uit en verteer hulle vyande. So moet elkeen doodgemaak word wat hulle kwaad sal wil aandoen. Hulle het die mag om die hemel toe te sluit sodat daar gedurende die hele tyd wanneer hulle God se boodskap verkondig, geen reën sal val nie. Hulle het ook die mag om al die water in bloed te verander en om die aarde met allerlei pla te tref so dikwels as hulle dit nodig vind. Wanneer hulle egter hulle getuienis klaar gelewer het, sal die dier wat uit die onderaardse diepte uitkom, teen hulle oorlog maak. Hulle oorwin en hulle doodmaak. Hulle lyke sal in die hoofstraat van die groot stad lê waar hulle Here ook gekruisig is. Die stad word sinnebeeldig Sodom en Egipte genoem. Mense van alle volke, stamme, tale en nasies sal hulle lyke 3 1/2 dae daar sien lê en nie toelaat dat hulle begrawe word nie. Die inwoners van die aarde sal bly wees oor hulle dood en hulle daaroor verheug. Hulle sal vir mekaar geskenke stuur. Hierdie twee profete was immers vir die bewoners van die aarde tot 'n teuisering. Na die 3 en 'n half dae het daar egter asem en lewe van God af in hulle gekom. Hulle het opgestaan en groot vrees het almal oorval wat hulle gesien het. Hulle hoor toe 'n harde stem uit die hemel vir hulle sê: "Kom op hierheen." Toe het hulle in 'n wolk na die hemel toe opgevaar en hulle fonder het dit gesien op daardie oomblik was daar 'n groot aardbewing en 'n tiende van die stad het in mekaar gestort 7000 mense het in die aardbewing omgekom en die ander het bevrees geraak en aan die god van die hemel die eer gegee die tweede wee is verby kyk die derde kom gou toe het die sewende engel op sy trompet geblaas Daar was stemme in die hemel wat hard uitgeroep het: Die koningskap oor die wêreld behoort aan ons Here en sy Gesalfte, en hy sal as koning heers tot in alle ewigheid. Die 24 ouderlinge wat op hulle trone voor God sit, het toe gekniel met hulle gesigte na die grond toe en het God aanbid en gesê: Ons dank U, Here God Almagtige, U wat is en wat was en dat U nou U groot mag gebruik en as koning heers. Die nasies was woedend, maar nou het die tyd vir u oordeel gekom. Die eindtyd het aangebreek. Die dooies word geoordeel, aan u die dienaars, die profete en aan die gelowiges, die wat u vrees, klein en groot. Word hulle loon gegee, en die wat die aarde vernietig, word vernietig. Toe het God se tempel wat in die hemel is, oopgegaan in sy verbondsark wat in sy tempel is, het sigbaar geword. Daar het toe weerligstrale, drenings, donderslaa, 'n aardbewing en 'n groot haalstorm gekom.